Ja, het is die 7e vandag, mei 2018. En ons is nou so by die 3de aflewering van dit sal wees soos die dag van Noag. Nou, daar is baie interessante goed oor die dag van Noag in die boek Joël. Dat ons Sabbat het ons Joël 1 en 2 behandel. En ons het dan vandag wil ons aangaan in Joël 3 afhandel. Die boek is maar kort, Joël het net 3 hoofstukke. Maar dit is juist een boek vir die einde van die tyd. En die boek Handelinge haal Petrus ook die gedeeltes aan vir die tyd wat hulle dan na Yeshua se opstanding moes uitgaan om te predik. Maar ons weet dat profesie meer as een keer in vervulling kan gaan en het sal nou weer in vervulling gaan. Want ons het nou Sabbat gelees van die vroeë reëns en die laat reëns. Nou die vroeë reëns het plaasgevind met die bovertrek situasie waar ek dink 120 dae gesit het en dit was 10 dae nadat Yeshua opgevaar het, dit was Pinkster geweest en toe het die tonge van vuur afgekom uit die hemel en hierdie manne vervul wat binne in die kamer gesit het en toe hulle uitkom kon hulle allemaal sy tale praat, en allemaal kon hulle verstaan, eindelijk is wat daar staan, wat daar was, verskillende nasies en tale, en daar was genesings gedoen, daar wonderlike werke plaasgevind, deur allemaal wat daar was, en die gees ontvang het. Nou ja, die logische, as die vroeë reëns dan daarheen verwys na die geestelike reëns, dan moet die laaste reëns, die laaste eindtyd, uitstorting van die gees wees. Nou deur die jare heen het Vader daarom al vir ons gewys dat het nie noodwendig so gaan plaasvind soos in die bokamer nie, ook nie heeltemal noodwendig op daai dag nie. Hierdie reëns gaan dalk heeltemal anders neerkom. En hy het eendag vir my net duidelik gemaak, ek het net die volgende oomblik sien ek 'n motor en ek sien sy paneelkussie en binne in die paneelkussie is 'n diensrekord en die werkswinkel informatie. En ek weet toe dadelijk wat Vader vir my wys, is dat elke mens het 'n ander spesifikasie, net soos wat elke kar 'n ander handleidingboekie het in die paneelkussie. En elkeen van ons is anders saamgestel, elkeen van ons is op ander vlakke. Jy kry vinnige karre, jy kry stadige karre, jy kry 4x4 karre, jy kry allerhande goed. En vir elkeen is daar 'n spesifikasie geskryf. Dis jou eie innerlike spek waarop jy werk. Maar elkeen het ook 'n diensrekord. En die diensrekord is juis hoeveel keer diens jy jou eie self. Hoeveel keer gaan jy na Vader toe en smeek hom om krag, om liefde, om wysheid, al die dinge, om vergifnis en om jou skoon te maak. Dis jou diensrekord. Nou weet ons, as jy 'n kar nie diens nie, wat gebeur? Die ding se olie raak taai en hy begin stotter en die filters raak vuil. En in die gees werk het ook so. So, om terug te kom na die mens toe, elke mens lyk dit vir my op hierdie stadium in die laatreëns situasie, gaan dit op 'n verskillende tyd kry. Daar gaan wel 'n eerste wees en dan gaan daar mense kom daarna en dan gaan groot groepe dit kry, afhangende van hoe lyk sy innerlike. Hoop dis 'n bietjie duidelik, dan kom ons gaan in Joël 3 aan. Want kyk, in die dae en in die tyd, wanneer ek die lot van Juda en Jerusalem verander, nou hy het verander 2000 jaar gelede toe Yeshua kom, en hy verander het nou, wanneer die bruid geopenbaar word, sal ek al die nasies versamel en in hulle na die vallei van Josafat laat aftrek, om daar met hulle 'n strafgerig te hou terwille van my volk en my erfdeel Israel, wat hulle onder die nasies verstrooi het, en my aarde wat hulle verdeel en geplunder het, en oor my volk het hulle die lot gewerp, en 'n jong seun weggegee vir 'n hoer, en 'n dogter verkoop vir wyn dat hulle kan drink. Nou ja, hierdie is 'n profesie wat die hele aarde aan betref, want hy praat van die verlore stamme van Israel, maar dan praat hy in vers 1, hy verander die lot van Juda en Jerusalem aan die einde van die tyd. Nou weet ons, Juda, die huis van Juda bestaan uit Juda en Benjamin, en in die gees aan die eindtyd is dit Duitsland, Juda en Benjamin, Suid-Afrika, en ek het verskeie lesings hier oor gegee wat het bewys,
Dat daar een verbond en een ooreenkomst bestaan tussen Juda en Benjamin, net soos wat het was in die tijd van Jacob, toe hy vir Juda gevra het om gelofte af te leen dat Benjamin veilig sal terugkom. Dieselfde is met David en Jonathan, is daar ook so'n gelofte en een verbond opgesteld. En Yeshua is een verbond dat hij uit Juda gekom het en al sy apostels buiten Judas Iscariot, het hij uit Benjamin gekies. En so in Suid-Afrika in 1914 het ons as boerenvolk onder leiding van twee generaals en Oomsiener van Rensburg het een verbond, een ooreenkomst met Duitsland getekend. En so het vader in 1845 het hy een ooreenkomst nagekom waar hij aan die Duitser Jacob Lorber en later aan alle andere profete het hy die nieuwe Jerusalem gebring. En hy sê, ek sal die lot van Juda en Jerusalem verander. So ons het die nieuwe Jerusalem gekry. En dit is bevestig toe dit hier na hierdie plaas toe gekom het, na hierdie boekwinkel, na hierdie groep mense wat het toe vertaal het in Afrikaans vir ons volk. Dit is die lot wat verander is. Dan gaan ons aan, hy sê, hierdie volk het hulle verdeel en geplunder. Nou ja, dit is op geestelike gebied hoofsakelik wat hy hier praat. Kyk net hoeveel kerke is hier so. Kyk net hoe het hulle ons geplunder van die waarheid. Je weet, Calvin, Luther het misschien een goede idee gehad, alhoewel ek nie weet of hy ook een agent was nie, maar Calvin was definitief een Jesuïte agent van die Rooms-Katholieke Kerk. En die Calvinisme wat vandaag oor ons land heers, is een totale verdraaide vorm van die woord. Maar het is so ingewortel in die mensense wese, al die gemors wat hy gebring het, die doop het in die plek van die besnijdenis gekom, die drie enige of drie koppige God. Ach, en so kan jy aangaan, die formuliere, die Nederduits gereformeerde belijdenis, die Dordtse leerreëls, die Heidelbergse katechismus, al die gemors is mensenleerstellings, wat ons moderne mens aan vastklou. Jy moet eers gekat nie, jy moet eers gedoop word as kind, en dan moet je gekatkeseer word, je moet aangeneem word. Waar op aarde het jy in jou leven gehoor, eerstens, dat iemand wat moet doop met vergifnis van sonde, dit nou kan doen as hy drie weke oud is. In elk geval, wat se sonde het hy arme kind? En die tweede ding is, hoekom jy aangeneem word? Is jy nie aangeneem toe jy vader toe jy gebore is nie? Nou ja, hoekom jy nou aangeneem word? Jy is aangeneem van daai tyd af. Dan is die belaglike dat die kinders ook nie eens nagmaal kan gebruik voor hulle nie aangeneem is nie. So hulle kan nie deel word van die brood en die wijn wie Yeshua is nie. Is Yeshua se woord en sy liefde. Dit weerhou hulle vir jou tot op 18. Die uiterlijke natuurlijk en die innerlijke weerhou hulle want hulle plunder jou geloof of hulle plunder die waarheid. En dan verdeel hulle. Je weet daar was nie een dominee, nee, daar was nie een kerk op die groot trek nie, het julle dit geweet? Hulle het die trekkers onder die banvloek geplaas, onder die vloek, omdat hulle getrek het. Daar was een ou predikant daar gewees, maar hy was nie eintlik veel, hy was maar meer dronk as wat hy nugter was, maar hy was nie eintlik veel van waarde nie, want hy het nie sy gelofte afgelê nie. Maar toe die boere hier in Transvaal kom, en in die Vrystaat, toe moet jy sien, toe wil hulle allemaal hier naartoe kom, toe kom drie kerke hier naartoe, die gereformeerd, die hervormd en die NG. En so verdeel hulle vanuit Leidenburg, Potchefstroom en Rustenburg, want dit was hulle hoofsetels. En so het hierdie misleiding en verdeling net aangegaan en aangegaan, soms dat die boere mekaar wou skiet oor geloofsake. En dit is wat Satan met hierdie volk van ons gedoen het. En ek wil vanoggend net oor ons volk praat, maar daar is een replika aan alle andere westerse volke. Ja. Jy kan nie eers meer, as jy uit die kerk uit trouw, of die man of die vrou, as jy trouw ons in een kerk, daar het jy so moet eers getursus gaan met in twee maanden, dan besluit hulle of die man of die vrou aanvaard, en aangeneem voor het vrou is, voor hulle mag trouw raak werken. Dit is hoe dit is, dit is so belaglik. In my tyd, as jy nie in die NG kerk was nie, het jy moeilikheid gehad met beurse, met werk in die staatsdiens, jy het een doopsertifikaat gehad en een aannemingssertifikaat, en dis deel van jou CV.
Bewaar jou as jy 'n AGS of 'n ou apostel is, jy sal nie die top werk kry nie. Hoor nou wat ek vir jou sê. Altyd 'n getuienskrif gekry van die dominee af. Ja, dan moet hy ook al vir jou een gee. Nee, ek was in 'n NG Kerk koshuis. Ek weet waaroor dit gaan. Toe ons eendag net besluit nou van ons AGS toe, die hel was los, het ons amper geskors. Nou ja, ons was maar net nuuskierig, maar hulle laat dit nie eens toe. Nou hierdie dal van Josafat, wat gaat die aan? Waarheen gaan hy nou na die vallei van Josafat gaan hy hulle trek? Om dit te verstaan moet ons Kronieke, 2 Kronieke 20 vers 20 tot 23 lees. Kom ons gaan kyk wat het in die dal van Josafat gebeur. Daarom maak hulle die môre vroeg klaar, dis nou Israel en hulle trek na die wildernis van Tekoa uit. En terwyl hulle uittrek het Josafat gaan staan en gesê, luister na my Juda en inwoners van Jerusalem, sien julle dieselfde as in Joel 3 vers 1. Glo in Jahwe julle Elohei, julle God, dan sal julle bevestig word. Glo aan sy profete, dan sal julle voorspoedig wees. Mooi, nee, glo aan sy profete. En hoeveel nuwe profete het ons nie aan die einde van die tyd wanneer hy die lot verander? Hy sê en hy het met die volk beraadslag en tot eer van Jahwe sangers opgestel, wat lofprysinge oor die pracht van apartheid moes sing. Ons moet sien hoe vervals het hulle dit daar, selfs in die 33 Bybel is skoon vervals. Die ou King James is reg, hy sê ook die, nou, ek weet nou nie wat het is nie, maar the something of holiness, the beauty of holiness, dink ek. En by die uittrek op die voorpunte van die gewapendes moes sê, loof Jahwe, want sy medelye is vir ewig. En op die oomblik toe hulle die gejubel en die lofsang ophef, hoor nou mooi hierso, hulle het nie, gewere gehad nie, hulle het nie swaarde en pyle bo opgestel nie, hulle het lofsange gesing en gejubel. Het Jahwe 'n hinderlaag opgestel teen die kinders van Ammon, Moab en die mense van die gebergte Seir, wat teen Juda gekom het, sodat hulle verslaan is. Nou Ammon en Moab is altyd maar die vyand wat Israel nooit enige kans gegee het nie. Hulle het hulle nooit eers met brood tegemoet gekom nie, hulle het hulle nooit 'n wegkorpad deur hulle land wou gee nie. Die vyandige magte wat vandag teen ons staan in Suid-Afrika is deel van Ammon en Moab. Die geestelike magte wat teen die waarheid staan is deel van Ammon en Moab. En hulle gaan verslaan word deur 'n gejubel en 'n lofsang. Is ons gebed by daai klipwiel en ons uitspreek van 'n seën, is dit nie 'n gejubel nie? Natuurlik is dit 'n gejubel. Want jy sê dit op met vreugde, spreek jy dit uit. En ek het vanmôre op varsbroodjie iets geplaas, hoe wonderlik dit nou in die afgelope weke is, asof dit kragtig nou begin posvat in die geestes sweep, dat mense tot innerlike bekering kom en begin luister, sodat hulle dan verslaan is. Die kinders van Ammon en Moab het namelijk opgetree teen die inwoners van die gebergte Seir. Sien jy die een groep? Die een lot vijande is Ammon en Moab en die ander is die inwoners van die berg Seir, om mekaar dan uit te roei en te verdelg. En toe hulle met die inwoners van Seir klaar was, het hulle mekaar in die verderf gehelp. Dit is altyd vir my een mooi vers hier. Hulle het mekaar in die verderf gehelp. Beide in die geestelike Josafat waar ons nou in staan, ons veg. En hierdie klomp Baal priesters en vals predikers en vals volksleiers wat die mens weglei van Yahshua, die enigste verlosser, die enigste God op die in die heelal, hulle gaan mekaar die verderf inhelp, soos wat hulle heeldag met mekaar te kere gaan en beklei en allerhande dinge valslik probeer bewys sonder Yahshua, gaan nie standhou nie. Ons moet hulle net los, soos wat ons seën, soos wat ons sing, soos wat ons jubel, gaan hulle stemmetjies al hoe sagter word en verdwyn, want die gees is nie meer met hulle nie. In die dal van Josafat, wat nou in die gees die situasie is in Suid-Afrika, in die boerevolk, is dit wat nou gebeur.
Maar daar is ook een fysische kamp, want je moet naar albei kijken, die natuurlijke en die geestelijke, natuurlijk en die hemelse waarheid. En hier die massas barbaren, wat dier niemand anders als die kerke losgelaat is nie, waar het hulle geskuil in Angola en in Tanzanië en in al die andere landen? Natuurlijk in die Rooms-Katholieke sendingstasies. Waar het hulle al hulle hulp en goed vandaan kry? Vanuit die sendingstasies. En in Londen het hulle al die opleiding gekry. En het is interessant dat hierdie naweek, juist van hierdie skuim van die wit nasie, is nie eens lid van ons volk nie, maar nou moet begin voel hoe hulle self vermoor word, deur dieselfde goed waar hulle een week of twee in een vergadering was by die Black Sash. Wel 80 jaar oud, ou oom en tannie, nee, ek wil nie ou oom en tannie, noem twee ou Engelse ouwes, maar dit is die goed wat terwijl ons geveg het op die grens, terwijl bommen in Pretoria en Durban en oorals mense vermink en vermoor het en op die grens, het hulle hierdie moordenaars, terroriste gehuisves, wapens gegee, wegkruipplek gegee, alles. Nou draai die getuie. En ek weet, dis Vader wat bezig is. Onthou, Vader is in beheer van alles, of het een terrorist wat loopt naar jou huis om jou te vermoor. Hy word toegelaat. Hy kan het nie doen as Vader het nie toelaat. En die enigste manier hoe Vader dit sal laat staan, is omdat jy sy kind is. Dis al. Dat is nie ander rede nie. As jy nie sy kind is nie, jou vrye wil het bepaal, dat jy nie beskerming wil hê nie, en nou is die pad wat nou naar jou toe kom, of die dood wat naar jou toe kom, dit is zeker en vast. En er is al groot ophef gemaakt van die moord, maar as ons mense dood, so hoor jy dit nie. Jy hoor niks, jy hoor niks. Niks, die TV, ja. Radio, niks. En ons mense word gruwelik vermink wanneer hulle vermoor word. Nou gaan ons weer naar Joel 2 toe. Vers 4, ach Joel 3 vers 4, en ook, wat het julle met my te doen, o Tyrus en Sidon? Nou as jy gaan kyk, dan beteken dit is eintlik die Jode. En al die landstreken van Filistia, dis Kana, wil julle met my een vredesverbond sluit, of wil julle my vergoed, en as julle wil onderhandel, sal ek vinnig en haastig julle onderhandeling laat terugkeer oor julle hoof. En hier is Vader baie ernstig, dat jy nie met Kanaaniete en Jode moet onderhandel nie. Jy het een opdracht, en dit is hoekom ons, een dochter van Sion, nie deel is van hierdie hele concoctie van die nieuwe Suid-Afrika, die reenboognasie. Ons is nie daar nie, ons staan buiten, ons staan onder ons vlag, en ons het nie een president nie. Ek word so kwaad as mense sê, o, ons president Ramaphosa, ty hel daarmee, man, hy is nie ons president nie, hy is hulle president, onwaardige moordenaar en dief, wat hulle gekies het, want dit is hoe hulle innerlijke is. En die witlakkeie wat achter hier die president en sy regering aangaan, gaan diezelfde lot oes as die ander wat nie by Yeshua is nie. Hulle gaan het nie omkom nie. Don't kill me, I'm British, gaan nie hierdie keer werk nie. You white, klaar. Hulle het een haat vir die blanke, want dit is Lucifer. Lucifer, Satan wil die blanke ras vernietig. Want die oomblik wanneer hy die innerlijke sperm van die wit man, wat die goddelike gees dra, uitgeroei het op die aarde, kan Yeshua nooit terugkom nie. En hy weet hy kom terug. Want dan kan daar nie meer suiwer saad voortgeplant word, sodat die geestelike saad in die suiwer ras kan ontstaan en opstaan en wedergebore raak. Want dit gaan nou teen, soos 2000 jaar gelede sy aanslag direct teen Yeshua was, en later teen die apostels, is sy aanslag nou direct teen die bruid. En die bruid kom in die 12 stamme van die huis van Israel. Ons kan nie daarby voorbykom nie. Dit is Openbaring 7 duidelik, Openbaring 19, 20, 21, dis duidelik. Die ander nasiese lot is anderste. Dit is nie nou waar het gaan nie. Net so het Satan nie so hard op al die ander mense neergekom as op die 12 apostels en die verspreiders van die woord daarna nie.
Hij heeft zijn focus op hulle gehad en daarom heeft hij zijn focus op ons. En ons moet het weten. En ons moet het inzien. Hulle, want jullie het mijn vers 5, mijn zilver en mijn goud geneem en mijn zuiver en lieflijke dingen naar jullie tempels gebracht. Wat is die zilver en die goud? Dit is die kostbare dingen van die geest. Het hierdie predikante gevat en hulle het locaties toe gevat. Hulle het gevat naar die heidene toe en hulle die godsdienst en die waarheid, die zilver en die goud vermeng. Hulle het die kinders van Sion wat geskat is als goud, staan in Klaagliedere 4 of 5. Hy het hulle gevat en laat vermeng met hierdie gruwelike Tyrus, Sidon en Kanaanitiese nasies op geestelike en op fysische vleeslike gebied. En Vader kla hulle nou aan. Verder het julle die kinders van Juda en die kinders van Jerusalem en die kinders van Javan, dit is Grieke, verkoop om hulle ver van hulle grondgebied te verwyder. Kyk, ek sal hulle laat opstaan uit die plek waarin julle hulle verkoop het en julle dade op julle hoof laat neerkom. Dit is een profesie vir nou. En ek sal julle seuns en julle dogters aan die kinders van Juda verkoop. En die sal hulle verkoop aan die Sabeërs. Nou Sabeërs is die land van Skeba. En die land van Skeba is in Afrika. Want koningin van Skeba het van suidelike Afrika gekom. Daar is genoeg bewyse hiervan. Ek dink die Zimbabwe hierdie is ook een getuienis. Daar onder by in die Oost-Transvaal. Is daar genoeg, daar is een myn wat eers na genoem is ook, maar daar is baie bewyse van hierdie teenwoordigheid van die koningin van Skeba. Ek het interessante plaas besit in Trigardsdal en daar kom een palm voor, net in daai gebied, en daar is nogal redelijk koper uitgehaal daar, want hulle het nie net goud kom uithaal nie, maar ook koper. En die Boerassus palm kom net in Egypte voor en in die gebied in Suidelike Afrika. En hy groei baie starig en wat hulle gedoen het, hulle het hierdie palms sy sade saamgevat vir padkos. Want hy is vreselijk, hy hou lang en hy is lekker om te eet en hy is baie voedsaam. En toe het hulle sekerlik van die goed hier geplan. So Skeba, Sabeërs is in Afrika, hy gaan hulle oorgee of verkoop aan die swart nasies. Een ver afgeleë volk, want Jahwe het dit gespreek. Onthou, die profeet hier, Joel sit bo in Palestinase gebied, en hy praat van Sabeërs, hy praat van die land Afrika, en een ver afgeleë, so hulle is baie ver van hom af. Maar dit is hier waar ons nou is. Roep dit uit onder die nasies, vers 9. Berei een oorlog, wek die dapper manne op, laat al die manne van die oorlog opruk, smeer van julle pikke swaarde en van julle snoeimesse spiese. Laat die swakke sê, ek is dapper. Haas julle en kom aan, alle nasies rondom en versamel julle, laat u sterkes Jahwe daarin aftrek. Die nasies moet hulle klaarmaak en optrek na die dal van Josafat, want daar sal ek gesit om gerig te hou oor al die nasies rondom. Nou kan jy nie hierdie gedeelte fysies lees nie, want ons het mos nou klaar gesien, die dal van Josafat se oorwinning het plaasgevind, deurdat die mense lofprysinge en jubelinge gesing het. Onder andere die lofprysing oor die pracht van apartheid, van heiligheid. Mense, ouens wat nog met 'n liberale neiging is, weet nie wat Vader se woord, wat in sy woord staan nie. Die boek van herinnering is duidelik oor hierdie goed. Daar sal aan die einde van die tyd twee geeste wees, een geest van apartheid wie die trooster is, en een geest van liberalisme. En hulle geest van liberalisme sal aan die woord torring en karring en losmaak, soveel as wat hulle agenda pas, as wat het hulle agenda pas. Ons bly vas aan die oorspronklike. Hierdie swaarde wat nou gemaak moet word, en snoeimesse wat spiese moet word, dit is die woord. Jy moet met die woord, die swaard van die woord, moet jy oorlog maak. En jy moet die mens met waarhede steek,
in die sin van wanneer hij iets sê, wanneer hij in sy vuil dogma van verkeerdheid is, moet jy net een woord steek soos een spies binnen in die midden en los dit daar. Dit is die dal van Josafat strijd. Dan moet ons hulle sien, ons moet jubelsange ophef, ons moet vir hulle bid. Dit is vir ons volk wat in verstrooiing is, in die geest wat in die dwaling is. En dan moet ons vaderse apartheid, moet ons onderhou in onszelf, in ons gesinne, in ons gemeente en uiteindelijk in ons volk. En dit gaan hier nie so seer oor fysische apartheid eerstens nie, dit gaan oor geestelike apartheid. Jy mag nie jou geloof vermeng met enige ander onsinnighede en valshede nie, jy mag nie. En die oomblik wanneer jy dit doen, sal jy begin achterkom dat hy een jaloerse God is, en dat hy een uitverkore volk het, en dat die boerenvolk aan die einde van die tyd een groot taak het om te doen namens Benjamin. Want Benjamin gaan al die ander nasies, die versamelplek gaan hier wees, by hierdie jongste seun, by hierdie jongste volk, wat ook betekent seun van die syde, dis Benjamin, of seun van die regterhand. So, dit is nie verniet dat hierdie dinge hier gaan plaasvind nie, dis al eeuwe, duisende jare gelede so beplan deur Vader self. Menigtes, vers 3:13, steek die sekel in, want die hoes is ryp. Wat is die sekel? Die sekel is my mond, wat ek nou praat, dis die sekel, dis jou mond, dis jou dade. Jy moet die sekel insteek en jy moet die menslike oes van die lande afbring. Jy moet nie nou builders toe gaan en een sekel gaan koop en iewers een oes soek om af te oes nie. So dit is geestelik wat hy hier praat. So jy moet besig wees, jy moet in die oesland, eerstens in die land wees. Ek praat van by mense by wie jy kan oes. Nou ja, ons is baie bevoorreg hier op die plaas, groot land. Dit is 500 iets mense hier wat ons kan in oes. Praat nou nie, allemaal moet geoes word nie, baie is reeds deel van die oesters, van die stroopers. So, dis waar daar staan, kom en trap, want die parskuip is vol, die kuipe loop oor, want hulle besoedeling is groot. Nou die parskuip is waar druiwe, as jy druiwe pluk, nou dit is die vrugte van Israel, want Israel is die wingerdstok. En dan wanneer daar wijn gemaakt word, juist is dit die liefde wat uitgeoefen word en wat beoefen word. Dit is om druiwe, om vrugte wat aan jou boom is, te omskakel in geestelik, hoogsgeestelike substans, namelijk wijn, wat die liefde voorstel. Dit is wat hy daar sê. Hoekom? Want hulle besoedeling is groot, die mens, die Christendom is in geweldige verdwaling in die kerke, en ons moet daarheen gaan, en ons moet regter wanneer hulle een neiging toon om los te kom van die dinge waar hulle vastgevang is, moet ons hulle nie oordeel nie. Ons moet hulle gaan help. Dis ons werk. Ons moet van ons lei agterrente af opstaan en begin tussen hierdie mense kom en nie net deeltyd hulle af te breek. Hoekom dit en hoekom dat is hulle vals en ek gaan nie daar in nie en ek gaan nie daar hier nie. Is jy dan nie bereid om oorlog te voer nie? Is jy nie bereid? Maar die oorlog word in liefde gevoer. Ons het die geval gehad, en ek glo hulle sal my nie kwalik neem nie, van mense wat die kerk doop gehad het hierdie naweek. Want dit is mense wat die waarheid ken, dit is mense wat al lang al die kerkse gebruike gelos het, wat weet dat die kinderdoop vals is. En hulle het my verraad gevra, en ek het vir Vader in my hart gevra, en die uiteindelike was, gaan na die doop toe, want dit is een kind, dit is een dochter van die persoon. Gaan sit daar, want dit is jou klein kind. En in die kerk bid jy, en jy dra die kind aan die ware God van Israel op. En jy veg oorlog in die geest, jy bid die magte daar binnen in die kerk, sodat die ritueel maar net een ritueel gaan wees en niks anders nie. Is dit nie beter, as om buiten te bly, en die mens te oordeel, en allemaal weet, as jy die dinge nie doen nie, dan is daar vijandskap. Hoeveel gesinne is uit mekaar geskeer deur vijandskap, juist oor die klein doop, juist oor sondag aanbidding, juist oor al die goed.
Moet ons niet nou en dan ons tactiek beginnen heroorweeg en kijken of daar niet een andere tactiek is waarmee ons hierdie mensen kan omdraaien. En dit is toch logisch als jij toch nog contact met mensen hebt en die liefde. En die geskilpunte of verschillen, geskille maak nie, dat jy dan later dier liefdevol jou geest in hulle geeste laat instroom, dat jy by hulle is en nog steeds in gesinsverband die liefde bewaar, dat die kracht die valsheid sal uitreinig nie. En ek glo hulle het dit gedoen, en ek glo daar is een slag vir vader geslaan. Ons moet slink soos die slange wees, maar oprecht soos die duiven. Dis sy opdracht. Moet nie alles met een hamer probeer recht slaan nie, of die Bijbel as een hamer gebruik nie. Dit werk nie. Dit maak kwaai vriendskap. En hoekom kan ek daarover praat? Want ek was so. Die klop van my broers en sisters, hulle skittele kop, hulle was ook so. Ons was erg. Ek wil, ons in daai tyd die besnijdenis was wet. En als hij pas gehou, moet jy besny wees. En daar had een man ingekom met een passasier, en hij was niet. Die man in die nacht buite die hek gesit, tot ons klaar was. Weet julle wat, ek wens ek kan die man ooit in die handen kry, maar net vir hom jammer sê. Want hy haat my nog van daar die dag af, oor ons dit gedoen het. Sou dit nie maar die beste gewees het om vir Yeshua te sê, ons was daai tyd kwaai nie natuurlijke ware. Vader, die liefde vereis van mij dat ik niemand buiten mijn hek zal losnemen. Ik vraag dat hij om zal aanzien in ons midden, omdat hij een verloren schaap is. Al is hij niet binnen die verbond besnijd, soos daar die tijd ons gloe dit moet wees. Maar ons leer uit ons fouten. Als ons die fouten maakt, nie leer ons niet. So dis die pad wat allemaal maar gekomen het, wat in die Israël visie was, en later Israël waarheid. En ek weet vandag nie of ek myself nog daar sien nie, want daar is soveel dwaal leerlinge, en ek kan maar net sê, al wat is in my vraag, wat is my geloof, en sê ek, nee, maar ek is Yeshua se kind. Ja. Nou, wat se geloof moet ek hê? As ek moet sê, ek is my pa se kind, weet allemaal ons, jy moet niks verder te sê nie. Ek is vir hom lief. Dis jou geloof. As nie, jy hoef nie aan iets te behoort nie, dokter van Sion is maar net in die skrif, is die groep mense aan die einde van die tyd wat die breidskap gaan kry, dis wat daar staan, en ons is deel daarvan, want ons het hier die hinkering in ons, omdat ons kinders is, wil ons ook graag die volgende vlak betree, en dis breidskap. Ons gaan aan. Menigtes in die vallei van beslissing, dis die dal van Josafat, want nabij is die dag van Jahwe en die vallei van beslissing, dit is nou hier. Ek kan vir julle sê in 2018, dis hier, ons is alreeds binnen in die vallei, en die geest verseker, en baie mense het al die fysische, kananitiese basters en swart barbarese haat en moord aan hulle lywe gevoel. Daar is feitlik nie een gesin in die land wat het nog nie gevoel het. Die son en die maan word duister en die sterre trek hulle glans terug. Wat gebeur hier? Yeshua is die son van gerechtigheid. Die wijsheid is die maan wat haar licht ontvang van die son en terugskyn naar die donker aarde toe in die nacht van hierdie mense se siele lewe. Die sterre is die engele, hulle trek hulle terug. Hoekom trek engele hulle terug? Want jou wil laat hulle terugtrek. Jy 2, 3 tot 5 engele om jou nou hier waar jy sit. Maar die sterre, hierdie engele trek hulle glans terug, want jy wil nie hulle glans hê nie. Jy wil nie hulle hulp hê nie. Jou wil is so gerig op die wêreld en op valsheid. Jy soek nie vir Yeshua nie, dan is hulle maar daar, maar hulle trek hulle glans terug, dit beteken hulle help jou nie. Hulle is dan nie in jou huis, wanneer die barbaar die voordeur oopbreek met sy AK en sy byl en sy panga nie. Juist die engel is nie daar nie. Hy word nie toestemming gegee om jou te help nie. Hoeveel mense is uit die kerk uit, een uur, nadat hulle die kerk is vermoor, deur hierdie barbaar. Waar is die beskermingsengele? Hulle is daar, hulle gaan nooit weg, en is by jou tot by die dood. Hulle huil verskrikkelijk oor jou boosheid wat jy aanvang. Hulle kan niks doen nie, hulle hande is letterlijk afgekap.
Vers 16, en Jahwe brul uit Sion, en uit Jerusalem verhef hy sy stem, zodat hemele en aarde bewe. Maar Jahwe sal een toevlug wees vir sy volk, en een laar vir die kinders van Israel. Wie brul uit Sion? Dit is die bruid wat nou verenig het met Yeshua, en nou brul die geest, die trooster van uit die bruid. Brul hulle, want hulle is Sion, en uit Jerusalem uit die nieuwe openbarings, die nieuwe neergedaalde waarheid, kom sy stem sterk in die volk in. En nou word de laar getrek, die laar sy naam is liefde, want dit is slechts liefde wat zal maken dat Vader in jou midden komt. Dan zal jullie weet vers 17, ek Jahwe jylle Elohei, wat woon in Sion, die berg van my apartheid, dan zal daar in Jerusalem apartheid wees, en haar zal geen verbasterdes meer deurtrek nie. Dis hoe hy in die Hebreeu staan. Dit staan nie so in jou Bijbel. Hier die Sion is jou innerlijke berg van apartheid. Daar mag niks van die wereld daar wees nie. Daar mag niks van ander Christen vals godsdienste wees nie. Want anders kan Yeshua nie boop jou berg staan nie. Want dan is jy op sand en nie op een berg op vaste rots nie. Jerusalem die leer sal dan wees, suiwer, apart gestel wees vir sy kinders. Daar sal nie meer verbastering en vermenging in die leer wees nie. Hierdie verbastering sal nie meer deur die leer trek nie. Waar jy Bybels vandag kry wat so deur trek is van foute, dat daar letterlik, ons het opgehou tel by 40.000 foute, tussen die boek van herinnering in die 83 vertaling. 40.000 foute. So, ek wil net die naam alleen, is 6.500. Ek wil so, kyk waar is jy nou aan? Is amper al kwart pad. En op die dag, wanneer hierdie dinge gebeur, aan die einde van die tyd, sal die berge drup van wijn, en die hemels vloei van melk. Nou wijn is die liefde, melk is die wysheid, en al die spruitjies van Juda stroom van water, water is die goeie dinge, die kennis, die insigte, en uit die huis van Jahwe, uit jouself, sal daar een fontein uitkom om die vallei van die akasias te besproei. En so sal mense by mekaar kom, en hulle innerlijke berge, sal dan nou hierdie liefde, hierdie wysheid en hierdie insigte begin uitstroom, soos fonteine, na die volk toe. Fontein het ek al vir julle nou in die vorige lesings gewys, die vorige reeks is vroulik, dis een put, een fontein. Dit is jou siel, dit is jou innerlijke, wat nou hierdie wonderwaarhede uit laat stroom na jou naaste toe. En dit is wat hier staan. En Egypte sal een woestynij word, en Edom een verlate wildernis wees, weens die geweld wat hulle die kinders van Juda aangedoen het, dat hulle onskuldige bloed in hulle aarde vergiet het. En hier kom die straf in vers 19, vir die swartes in Afrika. Egypte stel altyd Afrika in profesie voor, en in hierdie geval die wat Juda kwaad aangedoen het. Hulle wat nou in hierdie tyd al hierdie dinge doen en aanvang wat hulle mee bezig is, hulle stelselmatig bezig om alles wat beskaaf is, en opgerig is deur blankes, paaie, geboue, voertuie, ensovoorts, ensovoorts, en dan nog mense ook, te verwoes, te vernietig en te moor. Dit is wat die skade wat hulle aan ons doen. Edom drijf hulle. Edom is die Jode, nie die uitverkore volk nie, asjeblief, die Jode is nie die uitverkore volk nie, die Jode is die kinders van die duivel, sê Yeshua self. Hy sê, julle is die kinders, die nageslag van Satan. Hy sê, julle het die bloed van Kain tot by Sagaria op julle hande, en ek kan verder bysit, van Yeshua tot nou, het hulle die bloed van alle gelowiges op hulle hande. Hulle gebruik die barbaar, want hy is te bly die onnoosel, om te sien wat het is. Hy word maar net een paar wortels voor die neus gehou, en een partij keer een sweep op sy achterend, dan doen hy net wat die Jood sê. En die Jode sit in Londen, en die Jode sit in die koningshuise,
En die Jode sit in Amerika. En nou Donald Trump, wat self 'n baster Jood is, is niks anderste, en ek gaan maar die woord gebruik, Israel Jodelandse bitch nie. Dis wat hy is. Hy is hulle uitvoerende mag in die wêreld. En hulle sal 'n verlate wildernis word, sê Vader. Eerstens innerlik, geestelik sal hulle als verloor, wat alreeds die geval is. Ek bedoel Billy Graham, as jy gaan kyk wie daai man was, die wêreldse grootste evangelis en Amerika se top ou wat saam met almal was. Ek dink Karen het iets daar gepubliseer. Hy is niks anderste as 'n edomitiese werktuig gewees om die evangelie te verbaster. Presies wat Joelie sê. Die verbasterde sal nie meer deurtrek nie. Hy is nou nie meer daar nie, maar genoeg is daar wat sy plek gaan inneem. Maar daar kom 'n einde aan hulle. Vers 20, maar Juda, ons sal vir ewig bly en Jerusalem, die nuwe leer van geslag tot geslag. En ek sal hulle bloed onskuldig verklaar, wat ek tevore nie onskuldig verklaar het nie, en Jahwe sal in Sion bly woon. Nou hierdie vers het reeds plaasgevind. Ek dink Christine het 2 diktate gekry, waar Vader gesê het, julle boerevolk het niks in julle verlede om onderskaam te wees. Daar is nie 'n smet op die boerevolk se geskiedenis wat dit aan betref nie. Ons is nie nooit ander nasies se grondgebied met geweld ingeneem nie. Ons het eers gaan vra en praat, verraad is gepleeg, daarna is dit oorlog, en in oorlogstyd is dit 'n wêreldwet dat jy grond kan vat as mense jou eerste aangeval het. Dit het gebeur, ag, dit gebeur altyd in die wêreld. En dit is hoe ons vandag smetteloos, onskuldig as volk voor hom staan. Al wat ek en jy nou moet doen, sorg dat daai berg in ons vas staan. Sorg dat Yeshua op die top van jou berg kom. Sorg dat jy skoon is. Word 'n fontein wat water stroom na jou medevolksgenoot. Dit is wat ons moet doen. En dan sal hy die dal van Josafat binnekort vir ons laat plaasvind. En dan staan daar, dan sal ons voor ons oë sal hy ons lot verander. En hulle sal mekaar die verderf inhelp. En ek dink oom Siener het dit nogal mooi gestel. Die jingos en die handshoppers en die liberales, al hierdie ou wit politici wat so kruip, en hierdie ou liberale predikante, hulle gaan almal hardloop vir die vliegvelde, wat oom Siener sien as Durban. En die ou koelietjies en alles spring daar op die skepe, sê oom Siener in sy profesie. Hy sê, dan skiet ons nog 'n paar skote op hulle, soos hulle weggaan. En dan sal die land skoon wees van al hierdie gespuis wat die volk wou mislei. En dan eers kan Vader sy grondgebied vir ons, ons grondgebied weer vir ons teruggee. Want as hy dit nou gee, met die wat nou in beheer is, nog steeds in Afrikaner belange, as ek dit so kan sê, dan is ons maar weer daar waar ons was. Dan ons gaan niks kry. So bid dat die dal van Josafat eerstens in jouself plaasvind, dat al hierdie vyandige begeertes nou verdryf word, verdryf dit deur gebed, deur jubelsange, deur lees, deur die waarheid in te neem, brood en wyn, en jy sal 'n groot verandering in jouself opmerk, en begin dit dan ook in jou volk doen. Amen. Amen.